Maar ek sê dit vanmôre, kind van God, want hy het nie vergeet van sy plan met jou lewe nie. As ek iets van my lewe vir jou moet vertel, sal jy verstaan hoekom ek met soveel oortuiging. En die Here het vir my gesê, ek wil hê jy moet terugkry wat jy verloor het. Ek het begin twyfel daaraan. Ek het hierdie jaar waar ek deur is, begin twyfel daaraan. Daar's daai tye waar dit beter gegaan het wat my geloof aan betref. Ander kere het dit bad gegaan. Die Here het gesê, jy het iets verloor wat ek jou gegee het van jongs af en ek wil dit vir jou teruggee. En ek het geweet, dis nie net ek nie. Dis nie net ek nie, sit 'n kerk vol mense vir wie die Here dit ook wil sê. Elkeen, enige een, sê Johannes 5:4, wat 'n kind van God is, kan hierdie sondige wêreld oorwin. En miskien het julle dit nie opgelet nie, gaan lees dit. Die twee goed wat hy sê hoe ons dit kan doen is ons gehoorsaamheid en ons geloof. Die enigste manier hoe ons hierdie wêreld sal oorwin is deur ons geloof. En nommer 1, om aan God gehoorsaam te wees. Aan sy gebooie gehoorsaam te wees. Sy gebooie is die twee gebooie, met God lief en jou naaste soos jouself. Dis die Nuwe Testamentiese gebooie, die van julle wat dit nie weet nie. En hy sê, en ek sal, as jy dit doen, sal ek my plan in jou lewe vervul.